Oh man, Harold, dis waar. En dis hoekom ons moet bid, want die polisie is bang. Eerlike polismanne word doodgemaak. En hulle is maar deel van dit. Ja. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Nee, ons moet bid, ons moet bid, ons moet bid en die Here doen daai dinge. Dit wat ons nie kan doen nie, doen die Here. Die oorlog wat ons maak, die geveg wat ons veg, is in gebed. Ons kan niks doen vir die polisie nie. En ons het eintlik nie net hier vir die Cape Flats bymekaar gekom nie, ons het ook bymekaar gekom vir hele Suid-Afrika se gangsters. Op het en het hulle nou baie onlangs twee van ons spanne spelers binne 2 weke skiet hulle ouetjie van Gardens en 'n ouetjie van Progress. Dis die twee sterkste spanne in die Oos-Kaap. Jong ouetjies. Ek het video footage daarvan gesien. Is absoluut verskriklik om te sien die jong seun wat so geskiet. Goeie rugby spelertjie. Verskriklik. Ja, dit is 'n oorlog. Dit is 'n oorlog. En dis hoekom die Here tawwe manne soek. Daar nie sagte mannetjies kan nie oorlog maak nie. Dis 'n geestelike oorlog. Ah, so voorreg. Amper bo. Wag net vir my chommie.